Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings en welkom op hierdie lentreis. Tydens hierdie reis word jy genooi na 'n paar ontwakings. Die doel van die reis is om te ontwaak tot die lewe. Die lewe is God en die lewe is saam met God. Ons gaan op hierdie reis fokus op 'n ontwaking van myself, my verlange, die lewe, vriendskap met God en roepe. En om jou te help in die bewegings, het ons elke dag en elke week een spesifieke ritme wat ons gaan volg en waarin jy kan deelneem soos wat jy kan. Daar is 'n ou gesegde wat lei, bid soos jy kan en nie soos jy nie kan nie. Experimenteer met die praktyke en vind jou weg in hierdie volgende 40 dae. Met hierdie voorbereidingsweek wat vandag op Aswoensdag begin, oriënteer ons onsself vir die volgende 40 dae. En elke week gaan begin op die Sondag en word dan as dag 1 beskou. En aan die begin van hierdie week is daar 4 elemente. Daar is 'n gedig waarmee jy kan reis vir die week, 'n skrifgedeelte waarmee ons gaan reis, 'n omskrywing van die geloofspraktyk vir die week en dan 'n herhaalgebed wat jy elke dag mee kan leef. Elke dag se begeleiding kan jy so saam met die formatie reis of saam met hierdie oordenking in die oggend lees, sodat jy saans die dag kan afsluit met 'n refleksiegebed. In 'n refleksiegebed dink jy terug aan die gebeure van die dag. En jy vra die Heilige Gees om jou hierin te lei. En dan kies jy een of twee prominente gebeure wat vir jou of positief of negatief was. Jy bedink dan hierdie prominente gebeure en die teenwoordigheid van God in hulle, en praat met hom daaroor. Dan sal ons aan die einde van elke week, op 'n Saterdag, hersieningsgebed doen. Die oggend gaan jy herhaling doen van een van die dae van die week, en die Saterdag aand doen jy dan 'n hersieningsgebed om te reflekteer oor jou ervaring en dit wat God vir jou gesê het. So ons begin vandag, as Woensdag, in die skrifgedeelte uit Genesis 3 vers 19. Want stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. Die idee van die gebruik van as, as 'n simbool in die geestelike reis, kom eintlik al baie vroeg reeds in die Bybel voor. Vooral in die Ou Testament vind ons teksgedeeltes soos in Job, wat sê, daarom herroep ek en het berou in stof en as. Die gebruik van die as op 'n persoon se voorkop was baie keer 'n teken van rou en treur en het gepaard gegaan met die skeur van klere. Nou, dis interessant dat ons op Aswoensdag die teken van hoop en verlossing, die kruis gebruik om op ons voorkop te plaas. Op die lentreis is die simbool verleiding vir ons die kruis. En dis waarheen ons saam met Jesus nou op pad is. Die teoloog Walter Brueggemann help ons om by 'n ryker verstaan hiervan te kom. Hy sê, eerstens wil as Woensdag my herinner dat ek net 'n mens is, ek is verganklik. Ons vergeet soms dat ons uit die stof bestaan, eintlik uit niks ontstaan het nie. Dat ons aan die aarde behoort en dat ons as mens nie lewe as sulks kan skep of uitdink nie, maar dat enige lewensasem afhanklik is van God se asem. En die lewe binne in ons is afhanklik van God. Al die stemme wat ons lok na mag of sukses, beheer, welvaart, bring ons soms in die waan dat ons meer onafhanklik en selfonderhoudend is as wat ons werklik is. My stoflikheid, my menslikheid, nooi my om te ontwaak. Maar ek word ook genooi, nie net om te ontwaak vir wie ek is, my stoflikheid nie, maar ook om te ontwaak vir die pad van na die kruis toe, so met Jesus. Hy wat ook geweet het, ek is stof en tot stof sal ek terugkeer, alhoewel hy God is, word hy mens. En hy kies om alles van menswees op by homself op te neem. En te lei, die pad te stap, daar die kruis te dra, te sterf uiteindelik.
So vandag wil ek jou nooi na 'n oefening en dit is om te dink aan jou eie sterflikheid. Is hier 'n plek wat ons nogal hou om na toe te gaan nie? Nee, ons wil net ignoreer dat my lewe eendag tot op 'n einde gaan kom. Maar die waarheid is, ek en jy is heeltyd besig om te sterf. Party van ons se dag van ons begrafnis is net nader as andersin. Maar die oefening is nie om 'n somberheid te bring na jou lewe toe nie. Die oefening is om 'n ontwaking te bring. So om God te vra om jou wakker te maak vir wat hy vir jou wil sê as jy gaan na jou verganklikheid. Die feit dat jy stof is en na stof toe sal terugkeer. Iets wat my gehelp het in hierdie oefening was om op 'n begrafnis te gaan, na my eie begrafnis toe te gaan. Myself te verbeel dat ek daar is. Te dink oor wat ek sien. Wie is daar? Wat hoor ek oor myself? Wie praat met wie en hoe praat hulle oor my? En dan met God te deel dit wat ek beleef in daardie verbeeldingsgebed. Met om te praat oor my lewe, my stoflikheid. En om toe te laat om ook met my te praat. Sy geliefde wat stof is. Jy kan ook vandag met die herhaalgebed leef, dat jy sal ontwaak vir die lewe saam met God. Te midde van dat ons verganklik is. Kom ons bid saam. Here, dankie dat alhoewel ek stof is, is ek ook geliefde stof. Ek is die kind en jy het my lief. Help ons om jy te volg in hierdie lewe. Help ons om jy te volg in hierdie pad van lyding en sterwe, maar uiteindelik, Here, die goeie nuus van die opstanding. Amen. Ek herinner jou dat ons vandag 2 aanlyn gebedsgeleenthede het, waarby jy kan inskakel om 12:00 en 7:00 vanaand. Ons het elke jaar so 'n afsonderingsgeleentheid vir ons geloofsgemeenskap, Wat ons die gebruik van die as het, ons gebruik saam nagmaal, ons beoefen stil en skrifgebed saam. Jy kan hiervoor registreer en daar sal dan vir jou instruksies wees oor hoe jy self vir jou die as voor kan berei om dan jouself mee te salf tydens hierdie aanlyn tyd en hierdie nuwe normaal waarin ons is. Indien jy enige vrae het hieroor, is jy ook welkom om ons te kontak by info@mosaik.com. Let asseblief daarop dat die 12:00 en 7:00 belewenisse dieselfde belewenis is. So jy kan een of die ander of albei bywoon as jy wil. 'n Mooi dag vir jou.